Die kykNET Buite Ekspo maak sedert 2011 al naam as jou eenstop buitelewe buitelug ervaring vir die hele gesin. 2022 se geleentheid naby Malmesbury was geen uitsondering nie en het boonop almal se grootste verwagtinge oortref. Natuurlik is daar 'n fees vir die oog vir al die avontuurlustiges, van 'n bumper tot 'n haak, tot 'n trailer tot 'n solar panel. 'N rekord 22,295 besoekers het van 25 tot 27 Maart die Môreson Plaas buite Malmesbury platgeloop en hulle aan 'n fees van buitelewe verlustig. En ek dink dis wat dit so uniek maak, want daar's baie min feeste wat klem lê op 'n item soos wat hulle hier doen wat 4x4 en dit betref. Ons dink ek in 'n sekere sin verteenwoordig is van maar die leefwyse wat meeste Suid-Afrikaners, dit wat die mense wat by hierdie plek is. Daar was alles van kindervermaak, 'n pretpark, braaikompetisies en helikopterritte tot feeskos, wyn en biertuine, kunstenaars optredes en soveel meer. Ons is hier vir die hele gesin, vir die hele familie. Al die aktiwiteite wat ons aanbied, jy weet, saam met ons uitstallers. Dis wat die ouens soek. Hulle wil wegbreek, hulle wil uitkom en hier is dit. Maar die groot trekpleisters was natuurlik die buitelewe stalletjies en 4x4 adrenalien ervarings. Soos Toyota se opwindende Hilux ervaring. Julle sit passasier binne in die kar, vat julle op 'n lekker experience. Action Ford se Raptor ervaring. Dit is nog in een stuk. André de Villiers se Amarok ervaring. So die mense ry gratis saam met my in my Amarok voertuig om hierdie 4x4 baan met verskillende hindernisse en daar's so klein verrassing ook nog by. En Maniac 4x4 se 4x4 ervaring. Ons doen campervans, ons doen alles wat jy kan dink aan 4x4. Hoe voel julle nou? Ongelooflik. Ek hou van adrenaline. Dis crazy. Dis daai ding met suspension wat skrik vir niks nie. Vir kampeerliefhebbers was daar iets vir almal. En was dit opwindend om te sien wat die nuutste verwikkelinge en innoverings in die kampwêreld is. Daar is vir jou tent, daar is vir jou stort, daar is vir jou 'n potjie, daar is alles wat jy kan dink. Enigiets camping of load shedding home related, dat kan jy by ons kry. Ons teken die mark vir al die klein karretjies. Ons maak dit gerieflik. As jy hier kom, dan is dit 'n one-stop shop. So as jy iets nodig het, dan het ons alles. kykNET se Suid-Ooster-akteurs het vir hoop pret en heerlike kos gesorg tydens die Jimmy's Braai kompetisie. So dit was belangrik dat ons bors gevaar is, maar nog steeds sak is en nie oorgevaar is nie. En die kanaal en Hoofborg se gewilde feesprogram Fiesta het kom kuier en 'n hele episode aan die Expo toegewy. Wat jy saam met 'n hele rits ander lekker kykNET programme op DSTV Catch-up kan geniet as jy inteken op DSTV Premium. Lank lewe kykNET en Fiesta se pad van feestelikheid vorentoe. Almal, van die besoekers en stalletjiehouers tot organiseerders, borge en bekendes, se terugvoer was deur die bank dieselfde. Hierdie was die mees suksesvolle buite expo nog. Ek dink wat jy wel doen is jy pas effens aan vir die streek. In terme van die aktiwiteit wat jy aanbied, of die tipe kunstenaar wat jy aanbied, maar anders is dit, jy weet, dis 'n wenresep wat ek nie graag aan torm nie. In dieselfde asem sê ek, indien daar verbeteringe kan kom of added value kan kom, dan sal ons dit bitter graag doen. En ons luister na die terugvoer van die publiek, want wie maak eintlik hierdie ding werk? Dis jou besoeker. Weet, dit was so lekker. Jy moet weer terug gaan, weer en weer en weer 'n keer. Ons sien julle dan volgende jaar, selfde tyd, selfde plek. As 2022 enige aanduiding is van wat die toekoms vir Buite Ekspo inhou, kan jy maar weet, dis net die begin van nog groter en beter dinge. So, of jy 'n buitelugliefhebber, 'n uitstaller of 'n borg is, gaan na expo.co.za vir meer inligting. En maak seker jy mis nie uit op die volgende uitmuntende kykNET Buite Ekspo nie.